Dollar trots beteken vir my om te behoort. In 'n wêreld waar ons soms voel ons pas nêrens in nie, is dit iets besonders om te kan sê, hier is my plek. Hoërskool Ben Viljoen is nie net 'n gebou van bakstene en gange nie. Dit is 'n plek waar herinneringe gebou word, waar vriendskappe vir lewenstye gebou word en waar mense saam groei. Wanneer ek sê ek is 'n Daller, sê ek eintlik dat ek deel is van 'n familie. 'n Familie wat mekaar optel wanneer iemand val, wat saam lag, saam werk en saam groei. Daai gevoel van behoort en daardie gevoel van dat jy nie alleen is nie, dit is waar ware Daller trots begin. Daller pride means not giving up when things get tough. There will be days where the work feels too much, where the exercises feel too tough, or when things don't work out exactly how you'd hoped. But it is in those moments where Dalit pride shows who you are. A true Dalit gets back up. A true Dalit tries again. Because we know that character isn't built when things are easy. Character is built when you keep on going even when you're tired. Being a Dalit means always believing that you can go one step further. Elke keer wanneer ons die skool se naam dra, op 'n sportry, op 'n kultuurverhoog of selfs in die manier hoe ons optree, dra ons iets groter as onsself. Ons dra die naam Hoërskool Ben Viljoen. En daardie naam dra 'n geskiedenis, 'n reputasie en 'n trots wat oor jare opgebou is. Daller trots beteken om seker te maak dat wanneer mense ons naam hoor, hulle weet, hier kom mense wat hard werk, wat respek het en wat hulle beste gee. Ons is die ambassadeurs van ons skool en elke dag kry ons 'n geleentheid om daardie naam nog sterker te maak. Dollar pride is not just about achievement. It's about character. It's about how we treat others. Respect for our teachers who give their time and energy to help us grow, respect for our fellow learners who walk this path with us, and respect for our school itself. When we act with integrity, when we are kind, and when we build others up, we show what it means to be a true Daller. Niemand bereik groot dinge alleen nie. Daller trots beteken dat ons saam staan, op die paviljoen, in die klaskamer en op die verhoog. Wanneer een van ons slaag, vier ons almal saam. Wanneer iemand swaar kry, staan ons saam en ondersteun mekaar. Want 'n Daller weet, ons is sterker saam as wat ons ooit alleen kan wees. Hierdie eenheid is wat ons skool besonders maak. Agter elke prestasie, elke trofee en elke sukses lê ure des harde werk. Dit lê in vroeë oggende, laat aande en baie oefening. Daller trots beteken om nie bang te wees vir harde werk nie. Dit beteken om te weet dat niks wat werklik waarde het, maklik kom nie. Wanneer ons bereid is om daardie ekstra moeite in te sit, bou ons nie net op sukses nie, ons bou karakter. Ons staan vandag op die skouers van die Dallers wat voor ons gekom het. Generasies leerders wat hierdie skool se naam gevorm, tradisies gebou en trots gevestig het. Daller trots beteken om daardie erfenis te respekteer. Maar dit beteken ook om dit verder te neem, om ons eie hoofstuk by hierdie storie te voeg. Courage doesn't mean you're never afraid. Courage means you keep moving forward even if you feel uncertain. Dollar pride means having that courage to work hard, to try new things, and not be afraid to dream big. Ware trots gaan nie daaroor om beter as ander te wees nie. Dit gaan daaroor om ander saam met jou op te lig. Wanneer ons mekaar ondersteun, motiveer en aanmoedig, skep ons 'n omgewing waar almal kan groei. Ons moet nooit vergeet hoe bevoorreg ons is om deel van hierdie skool te wees nie. Ons het onderwysers wat omgee, vriende wat saam met ons groei en geleenthede wat ons help om ons talente te ontwikkel. Daller trots beteken om dankbaar te wees vir dit alles. Aan die einde van die dag gaan dit nie net oor die punte of die trofee nie. Dit gaan oor wie jy as mens word. Ware Daller trots beteken om iemand te wees wie sterk, eerlik en betroubaar is. Daller trots is nie net 'n slagspreuk nie. Dit is nie net 'n woord wat ons op plakate sien of op ons sporttrui dra nie. Daller trots is 'n gevoel. Dit is 'n houding, dit is 'n manier van leef. Eendag gaan ons hierdie gange verlaat, maar die impak wat ons gemaak het sal bly. Daller trots beteken om vandag so te leef dat toekomstige dallers trots kan wees op die nalatenskap wat ons agterlos. When someone asks you, what does Daler pride mean to you? The answer is simple. It means belonging. It means not giving up. It means standing together. It means working hard. And it means showing every day what it means to be a true Daler. Because one thing is certain, once a Daler, always a Daler.